In Zion once more, I will bring you back home, bring you back home, all my children. You will no longer roam lost and alone in the night. And I will never let go.
Adonai Elono, Adonai Echad, Adonai Elono, Adonai Echad, the Lord is our God, the Lord is one, the Lord is the Lord is one. Ek wil net hê sy moet vir julle gou vertel hoe sy opera we gaan sing het en toe sê die Here vir haar. Ja, ek het sangopleiding gehad en alles gaan doen vir my sang en gedink, nee, ek dink nogal, daar was 'n kans vir my om, daar was baie geleenthede wat oor my pad gekom het en niks het ooit uitgewerk nie. En so het ek getrek van die Kaap af Graskop toe, van alle plekke, kleinste dorpie, prachtig, maar so klein, en ek sê vir die Here, nou het ek my klein seentjie sit daar agter, ek sê vir hom, nou, is dit nou verby? Wat nou? En hy sê vir my, dit gaan nie oor jou nie, dit gaan oor my. En in my deliverance sessie, in die throne room, toe ek vraag vir my scroll, toe sê die Here vir my, ek gaan jou gebruik, maar vir my kingdom. You are not for this world. So, ja, ek... Dit is my healing ministry, is om hierdie te kan doen, so, alles vir hom en all glory to him. Ek wil hem te laan oplig, ek wil haar sien. Lord, u het alles gehoor, u het hierdie stem gehoor wat u vir ons gegee het, en ons is hier om vandag hierdie stem toe te maak in u beskerming, dat Satan en sy demone en die magte van die duisternis niks sal kom steel nie. En ek release nou die blessing van die hemel af. We anoint and appoint this voice for the kingdom. When you sing, this is the beginning. When you sing, chains will break and prison doors will open. And hearts will come to conversion. And the glory of the Lord will come. And healing will take place. Spiritual, soul, body healing. In Jesus' name. Thank you, Lord. I bless now this household. I bless you even with your new beginning, where you now move from Graskop tot Middelburg. We bless you, and we prepare the soil in Jesus' name. There will be fruit, more fruit, and much fruit in Jesus' name. Amen. As jy daar so vlieg met die vliegtuig op 42,000 voet, dan sê die pilot, jy kan met jou veiligheidsgordel losmaak, sit back and relax. Nee. I want to say, fasten your seatbelt. It's going to be a bumpy ride. So, jylle gaan ook nie hou van wat ek sê nie. Ek gaan vir jylle woord gee. As jy enige woord of a voice hoor van condemnation, this is not me speaking. This is not the Lord speaking. Condemnation kom nie van hom af nie. Dit kom nie van my af nie, dit kom van Satan af. Waar is my Jan? Sê net vannag, wat het jy gesê eendag vir my, in my naam Elazar is die staf? And that is for? And? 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 Correction. Okay. So wat sy vir my gesê het, ek kan sien dat daar een lammig die staf in jou naam is, and that is for correction. So wanneer jy iets hoor, it's for correction. It's nie vir iets anders te nie. So what harmony is there? There are no harmony. Maar luister wat staan in Josia 24. Josia kom uit die beloof, hulle is net op pad beloofde land toe, en twee, julle, dis een teaching op sy eie. Ek moet my weer hou om nie op een rabbit trails te gaan die hele tyd nie. Maar dit is een teaching op sy eie. Tussen die twee berge kom Josia.
met die volk. En hy sê vir die volk, julle moet julle mind opmaak. Hierdie God is die een wat julle uit Egypte uitgebring het. Daar is een gouden draad in die Bijbel wat heeltyd praat oor God wat aankondig, I am the God who brought you out of Egypt. Hoekom sê hy dit? Want Jerobeam maak twee gouden kalwe, en hy sit een in Dan en een in Ai, en hy sê vir hulle, ach in Bethlehem, en hy sê vir hulle, these are the gods who brought you out of Egypt. Hy bring iets anders te in, die plek van God. Satanse triek. In die tuin van Eden bring hy in die plek van Yeshua, een appel. Het is altijd so. Hoor mooi wat ek vandag vir julle sê. Hy bring in die plek van the doctrine of Christ, bring hy iets anders te. And when Eve saw the apple was good, sê uit. Sy het nie gesê, die ding is lelik nie. Sy het nie gesê, die ding is sleg nie. Wanneer jy sien, dis goed, dit is wat die pagans doen. Die pagans vertel vir jou, jy is antisociaal man, hoekom kom die, neem jy nie deel in ons theaterkie nie? Hoekom kom kyk jy nie saam met ons rugby nie? Hoekom wil jy nie partijkie hou saam? Jy is antisociaal. Hulle sit iets in die plek van, en Josia sê, it is the Lord who brought you out of Egypt. Hoor wat sê die volk? Ek hoor julle allemaal skree hier binnenkant, ek hoor dit. Hulle skree, eers sê Josia, you cannot serve the Lord, for he is holy, he is a jealous God. As jy net teruggaan, kyk hier so wat sê die mense. Hy sê, ek het groot tekens gebring, en die mense roep uit, dat ons gaan nie iemand anders te aanbid, behalwe vir Adonai nie. En Josef sê, maar julle verstaan nie mooi nie. Die God wat julle aanbid, is een jaloerse God, en julle kan nie iemand anders te aanbid nie, want hy is heilig. Die volk het om aanbid, ek en jy aanbid vir Yeshua, maar hy sê, hy is een heilige God, en omdat hy heilig is, kan jy nie met onheiligheid na my toe kom nie. En dis waar we die doctrine of demons gaan. Die doctrine of demons lei ons in na een appel toe, in die plek van Jahwehse feeste, sit ons holidays in. Holidays, Mother Day, Father's Day, all days. En ons val vir dit. En wanneer ons die waarheid hoor, is dit so gecontamineerd die boe, dat jy dit nie kan die waarheid vat nie. Dis jou keuse vandag, want die Here sê in Petrus, I am holy. En omdat ek heilig is, wil ek hê, jy moet heilig wees. Hoor wat sê Paulus in 1 Korintiërs 1. Ek wil julle, as julle Bybels het, maak vir my oop 1 Korintiërs. Kyk net eers vers 1 sê hy. The church assembly, ek wil vir elkeen van julle hier so sê, wat sit, the church assembly of God, which is now in Zion in Bainsvlei, to those consecrated and purified. Julle is geconsecrated, julle is gepurified, made whole, who are selected and called to be saints. Julle moet dit gaan opswat. Julle is consecrated, purified, called to be saints. Saints beteken God's people, heilige mense. Die versoeking is nou groot, nee, want toe ek klaar die, wat het ek gesê, 104.000 slides gemaakt het, toe sê ek, Here, maar ek is dan nog nie eers by Korintiërs. So hier het ek net ingebring, maar nou wil ek net, julle moet net vanaf gaan na 1 Korintiërs 6 toe. Hoor wat sê Paulus in 1 Korintiërs 1, julle is geroep as saints, maar in 1 Korintiërs 6 beskryf hy nou hierdie mense se lewe voorheen. Vers 9, ek lees in die Passion Bible, surely you must know, that people who are practice evil cannot possess the kingdom realm. Stop being deceived. Stop being deceived. Dis my boodskap.
Hou op, jylle word mislei deur die wereld. People who continue to engage in sexual immorality. Ons leven nie seksueel immoral nie. Weet jy, nee, dat 9.8 mense wat hier sit, in die laatste 4 jaar wat ek gedoen het, oor die 300 mense, is allemaal vastgevangen in seksuele immorality. In die eerste 6 maanden het ek een skok gehad. Van Christene, baptized, wedergebore, tongue speaking, wat oor see gaan, en dan allerhande gemos in die lewe aanval. Perversion, homosexuality, fraud, greed, drunkenness, verbal abuse, extortion, these will not inherit the kingdom realm. It is true that some of you once lived in those lifestyles. Hoor jy? Hy sê, dis waar. Julle het so gelewe in die verlede. Praat hy met die Korintiërs. But now you have been purified from sin. Dis mooi musiek. Made holy and given a perfect standing before God, all because of the power of the name of the Lord Jesus the Messiah, through our union with the Spirit of God. Vers 14. Now, the God who raised up our Lord from the grave will awaken and raise us up through his mighty power. Dis hoekom ek, jy gaan nou die slide sien, dis hoekom ek die laying down the foundation geskryf het, een van die fundamentele stenen is die resurrection of the dead. Omdat God die Vader sy Seun Jesus uit die dood het opgewek het, sê ek gaan julle uit die immoral life gaan ek opwek. En jy gaan een word met my. Vers 17, but the one who joins himself to the Lord is mingled into one spirit with him. Ek wil julle moet mooi hoor, the doctrine of Christ and the doctrine of demons met julle so in julle achterkoppe hou. If you are joined with me, mingled into one spirit with him, or are you mingled with the pagans? Het jy al gesien as ons hier loop in die strate, ons lyk allemaal dieselfde? Het jy al gesien as jy moslim vrou sien? Sy lyk nie soos die ander vrouens nie. Het jy al gesien? Sy loop nie soos hulle nie, sy trek nie aan soos hulle nie. Het jylle gesien dat die moslims eet nie dieselfde kos as ons nie? Hulle eet halal. Ek weet nie of jylle weet nie, maar daar is een banksysteem speciaal vir die moslims. Hulle operate nie soos die wereld nie. Maar ons christene is so in die wereld ingetrek, dit lyk geen verskil nie. Ons sit op die rugbyveld, ons kree dieselfde goed. Ons sit in die kerk, ons doen dieselfde goed. Ons opruit, ons praat, ons loop, ons talk soos pagans. My boete en sissie, it is an abomination of the Lord. Weet julle wat is abomination? Is een gruwel. Dis wat hy sê. If you are in union with me. Vers 19, have you forgotten that your body is now the secret temple of the spirit of holiness? Who lives in you? Hierdie body is nie jou body nie, dis die Holy Spirit's body. Hy lewe binne in jou, en jy kan nie hierdie body vir enig iets anders te gebruik nie. You don't belong to yourself any longer. Kan ek het weer vir julle sê? Net so hard as wat ek praat, praat ek met myself. You do not belong to yourself. Your body is to honor God. For the gift of God, the Holy Spirit, lives inside your sanctuary. Ons kan een hele week hier staan en praat. Net die versie kan ek een hele week hier staan en praat. The Lord is busy transforming each and every one of you into the Holy of Holies. And when you are transformed into the Holy of Holies, you will meet him very soon in the air. Ek hoop ek is verkeerd. My hart sidder vir die wat uit Babylon uitgekom het, met Babylon nog binnen in hulle, wie nie gereed is om hom te ontmoet in die eer nie. Hoe gaan jy vir God ontmoet in die eer, as jy stil babbelas het van die vorige aand?
Hoe gaan jij hem ontmoet in die eer als jij met de andere vrouw in je arms leen in een bed of een man? Ik hoop ek is verkeerd, maar ik denk niet jy gaan sê, elke dag gaat jij met die vrouw samen. You cannot come with unholiness in front of him. 1 Korintiërs 1 sê, you are called to be saints, geheiligdes, uitgeroep. Hoofstuk 7, dis hoe jylle was. Moet niet weer terug gaan soen toe nie. Moet niet terug gaan na jou ou lewe toe nie. 1 Thessalonians 4, hoor wat sê die Here? For this is the will of God, that you should be consecrated, separated, set apart for pure and holy living, that you should not abstain to shrink from all sexual vices. Dis waar oor die doctrine of demons begin het, ek gaan dit vir julle wys in die skrif, met sexual immorality. En achter dit lê 'n force van demons van deception, wat vir jou vertel, dis oké. Okay. Vers 4, that each one of you should know how to possess, control, manage his own body in consecration, purity, separated from things profane and honor. Paulus sê, julle moet leer soos ek leer. Ek was nie getrouwd nie, maar ek het self discipline gehad oor my lichaam. En dan gaan hy aan, want as jy nou aangaan met hoofstuk 6, hoofstuk 7, 8, 9, 10 en 11, ek weet nie wanneer gaan ons dit doen nie. Want dan gaan hy aan, en dis wat ek vanoggend vir julle wil, een tip gegeet. Nee, nie een tip gegeet nie, een belydenis gegeet. As jou seksuele lewe in jou marriage nie in plek is nie, is dit verantwoordelik vir 90% van jou probleme in jou huis. En die spirit achter dit, sy naam is Jezebel. En daar is een boek, gaan hom nou hier opgooi, The Forerunner of God's, The Counterfeit of God's Forerunners. Jezebel orkestreer dit so. En wanneer Paulus sê, terwille van julle versoekings wat Satan doen, hy doen dit. Hy laat jou marriage op een plek kom waar jou seksuele leven nie in plek is nie, zodat die versoeking kan kom, zodat jy in die trap moet trap van seksueel immorality. Gaan die story vir julle in die Bijbel lees, hoe dit werk. Dankie. Ek wil julle moet mooi hoor wat ek sê. Wanneer jou seksuele leven in jou huwelik, dis nie, buiten die huwelik nie, Abraham, moet nie verkeerd verstaan, ook as my seksleven recht krijg buiten die huwelik nie. Dis nie wat Elazar nou sê nie. Elazar sê, jy moet trouw binnen die huwelik. Binnen die huwelik het jy een seksverhouding. Paulus skryf in 1 Korintiërs, ek sê, Anna sê vir my waar staan, en jy sê dit soek jouself op, ek sê, lees dit vir jouself. Paulus sê, vrouwens, jylle lichame behoort nie aan jylle nie, mans, jylle lichame behoort nie aan jylle nie. Daar is een gouden draad in die Bijbel, oor Biliam, ek kom daarby, kon nie die mense keus nie. En toe leer hy hulle triek, hou net bykie vas, ek kom daarby. 1 Thessalonians 4 vers 7, for God called on our lives is not to be lived a compromised and perversion, but to a life surrounded in holiness. Ek weet, dis heavy stuff. Ek moet vir julle die achtergrond gee, hier is partij van julle wat nou nie saam met ons loop van Maartmand af nie, maar Maart het die Here vir my baie duidelik een boodskap uit Bultfontein het gestuur en gesê, hierdie is vir jou Elazar. En dit het gaan oor die oprichting van Laying Down the Foundation. En ek het die boekies begin skryf en begin teach, so ons het die hele jaar nou in die Zoom meetings bezig daarmee. En dit begin met Yeshua wat die cornerstone is, 1 Korintiërs 3:11. Dan is daar 6, hoor mooi, 6 fundamentele stene in jou fondasie. Jy geweet, hierdie huis is onmoontlik om te bou sonder 'n fondasie. Jy moet 'n fondasie, dit is onmoontlik. Voor ek die fondasie gegooi het om die kaste te bel en te sê, kom sit in die kaste. Dis precies wat ons doen. Jy kom tot bekering en die dominee sê, bring die kaste. Sit in die matte. Lê die teels. Maak mooi. En dan as jy 50 en 60 is waar ek en julle nou is, dan val jou huis in mekaar. Maar daar is nooit 'n fondasie gelê nie. Weet julle hoe min mense verstaan Hebreërs 6:1?
Weet julle hoe min mense weet dat daar is een fondatie, the doctrine of Christ. Die eerste steen wat ons moet lees, Markus 1, waar hy sê, jy moet repent. Ek het groot geword om te leer, daar moet repentance plaasvind. Omdat jy nie repent nie, het jy probleem in die volgende steen, 5. Weet jy hoekom sukkel mense met 5? Is omdat hulle nie repent nie. Wanneer true repentance plaasgevind het, dan breek 5 deur. Nie die 5 is nie in die vaccine of in 'n maskerkie nie. Dis 5. Kyk wat staan daar. 5 towards God. Adonai Tzavot. Nie in enige iemand nie. 5 towards Him. Kan ek maar sê, Martin? Ek en ou Martin kom al 'n lang pad, ne. Is het nou 18 of 180, maar ek weet nie, dis amper so ver. Maar ek kom enig hier aan en ons begin net te praat oor die doop en ek het het ook nie geweet nie. Ek wil, ons ken mekaar 180, ek is 104 jaar oud. En nou weet ons nie hoe werk die baptism nie, en die Here wys my die goed en ek en hy begin net te praat. En hy sê, hy weet van 4 of 5, maar ek sê van daar 7. Dis vir ons een eye-opener. Nou hoe is het vir die ou wat nou net tot bekering gekom het? Hoor mooi, in die plek van die 7 baptisms kom die kerke en sê, ach, dis nie nodig nie, man. Ons sit net 3 druppelkie water op jou kop. Gaan dit nou nou vir julle slide wees, wat doen die 3 druppelkie water? In die plek van, en dan sê die deception, the doctrine of demons, dat die stronghold is so sterk gevestig, wanneer ek jou die waarheid gee, kan jy dit nie glo nie. Maar as jy hoor wat die skrifte sê oor die 7 baptisms, dan maak alles vir jou perfect sin. En as jy dit nog nie geluister en is op jou website, en as jy dit nie wil luister op jou website nie, dan koop jy die 64 gig memory stick. En as jy nie geld het nie wil om hee, dan vat jy om, reel het met Anna. Maar gaan luister dit. Dit is een eye-opener. Laying of hands. Ek het het verkeerd verstaan. Ons lê hande op, om die Holy Spirit te transfer na mense toe. Abraham kom gister na my toe, ons praat oor verjaarsdag goed. Maar nergens te lê ons hande op wanneer jy verjaar om jou te bless nie. Weet jy wanneer gaan die liggie toe nou aan? Hierdie liggie maar 100. Daar is Belinda. Maar ek skryf 'n stukkie oor Belinda en ek sê, ek sens dat sy 'n profetiese salwing het. Sy sê, sy skryf terug nadat ons hierdie doctrinal steen gedoen het. Sy sê vir my, I will only accept if you lay your hands on me. Die body of Christ lê nie meer hande op mekaar om gifts te transformeer nie. Wat is die gevolg? Martin, daar is nie meer gifts in die body nie. Paulus sê, ek kan nie wag om na julle toe te kom, om die gawes uit te gedeel nie. Daar snap ek het. Wat se gawe wil jy hê? Kom, het ek my hande op jou lê. Ons het nie meer gawes nie, want ons doctrinal stene is nie meer in plek nie. Sien julle wat doen die doctrine of demons? Ag, is nie nodig nie. Dis in die Ou Testament. Daai profete is dood, hulle lewe nie meer nie. Toe Jesus opgevaar het, het healing gestop. Resurrection of the dead, net vinnige opmerking. Ons maak van die rapture, the net getef, the snatching away, daar is 'n boekie, the snatching away, a doctrinal steen. Julle moet so maak as ek een term gebruik wat jy nie nou verstaan nie. Ons maak van iets binnen die fondatie wat nie daar pas nie. Ons sit die rapture in die fondatie, maar dit is deel van die muur. Maak dit sin? Die fondatie lyk anders, daar is staal, daar is ander cement, daar is ander goeders wat daarin is, wat nie in die muur is nie. Maar die matte lyk nie dieselfde as die muur nie, dis hoe die huis gebou word. Nou praat ons nooit oor resurrection, kyk die laaste is eternal judgment. Ons praat nooit oor dit, ons praat rapture. Wat is die gevolg daarvan? Much confusion in the body of Christ. Ons is so confused, dit is 'n pre-trip, 'n mid-trip, 'n post-trip en 'n nou-trip. Daar is net een trip, maar jy moet resurrection en eternal judgment verstaan, as jy het nie verstaan nie, val die huis in mekaar. Hoor mooi, scary ene wat die Here vir my wys. Judgment follows resurrection.
hoor mooi, wat wanneer dit kom, dit sê nie net judgment nie, John, dit sê eternal judgment. Eternal judgment, dit beteken as Jesus nou kom, as die laaste trompet blaas, en hy kom, volg judgment. En as judgment volg, gaan die positie rijk, waarin jy nou is, gaan jou bepaal tot eternity. Dis is scary thought. Die positie waarin jy nou is, as judgment vol, gaan het bepaal jou eternity states. Ek hoop nie, daar is nog van julle in doeken nie. Ek gaan doeken dra tot in ewigheid. Ek gaan hulle nie change nie. En die hele fondatie is gebouw op Lukas 6. Ek het vir julle videokie uitgestuur van Lana Wasser van Australië. Is die eerste keer, wel miskien is daar ander wat het doen, ek het het nog net nie gehoor, is die eerste keer dat ek dit hoor. Lukas 6, 46 tot 49 is drie goed wat julle moet hoor. Jy wat hoor, moet doen en dik diep. As die skrif sê, Anri, pray that you will be counted worthy to escape the wrath of God. Wat beteken die worthiness? Wanneer weet jy, Daniel, dat jy worthy is to escape the wrath of God? Anri het my gevra in die Zoom meeting. En die Gees sê vir my, when you do not do, is scary, ek het gesê, maak vast, bumping right, when you do not do, you are not worthy. Allemaal van julle wat hier sit, ken van die goed, baie beter as ek. Die meeste mense ken die goed, hulle weet het, maar hulle doen nie. As jy met hom praat, dan sê, ja, ek weet, ek is in DIY sonder een masker. Na 40 minuten storm hy so mannetjie af met my, ek dog ek moet een operatie uitvoer, so ernstig is hy, kom met een masker, en ek sien nog net die skelpels nie, en hy sê ek moet die ding aansit, en ek haal een boekie uit, en ek sê vir hom, I am protected by the blood of the lamb, ja nee, ons weet dit, ons het dit gehoor, maar ons het nie gedoen nie, dit maak nie saak wat jy sê nie, dit maak saak wat jy doen, ek haat hierdie Christmas, maar jy hou Christmas, en dan die laaste ene sê Lana, I hear the voice of the Lord saying, it is now time this month of December 2021 to dig deeper. Jy moet nie huis toe gaan op vakantie nie. Jy moet gaan dik diep. Daar is twee goed oor dik diep. Dik diep in die skrifte oor wie Yeshua is. Dik diep oor die filthiness wat nog binnen in ons is wat moet uitkom. Hoekom staan ek vandag hierso? Hoekom sit julle vandag hierso? Want Petrus sê vir 2 Timoteus, weet julle wat, julle moet groei uit die doeke uit na volwassenheid toe. Hoor mooi, for your own assignment. Ek en Martin praat baie daaroor en Esther Lisa en sê, weet jy nou, ons wil nie die kerk uithaal die mense en dan begin ons weer een kerk hier nie. En dat allemaal een mentaliteit, ons gaan nou lekker kom sit en vir Elazar luister vir die volgende 365 jaar. Nee, ek wil julle graag leer om uit die doeke te kom, en dan wil, en dis my volgende ding wat ek gehoor het by die Here, ek wonder wanneer moet ek het release, sommer nou. Here praat so vandag, nee, ek moet paar goed skiep, denk ek vandag. For your own assignment beteken, is hier so baie mense, wat sy naam ek net, Kal, in Klaasdorp, bel my en sê, the Lord is starting with a light tower, I need, is het nou 8 of 80, ek kan nie onthou, of 800 boekies, waar hy wil begin. Hy nooi my nou na hom toe, want hy begin vir his own assignment, dis wat nou besig is om te gebeur, so kom ek release het, in hierdie week, terwyl ons die seminar voorbereid, sê die Here vir my, seminar each month next year, Anna sê, op een ander dorp, ek sê, ek weet nie, ek hoor hier, maar ons hoor nog, maar die Heere sê, een seminar op ander plekke, hoekom? To make the body ready for their own assignment.
Ek kan nie wag om julle te sien en julle eie assignments in te gaan nie. Ek kan nie wag om nieuwe gezichte te sien nie. Ek kan nie wag om mense weer naar julle toe te stuur nie. Dis hoe die kerk in Paulus' tyd gegroeid het julle. Hy het 'n kerkie gestig en toegestig, hy mense weer 'n klomp mense. Nee, ons disciple julle vir 300 dae en jare. En dan kom je net nooit uit jou blokke uit nie. Own ministry, Efesiërs. Paulus sê, dis nie net 'n assignment nie, dis 'n own ministry. Jy kan nie my ministry hê nie, jy het jou eie ministry. En die Here gaan jou op jou eie manier gebruik. Daai ministry is net so of meer powerful die liedjie wat sy gesing het, is wat ek vandag hier so staan en praat. God will do it, it's not you. Dis nie ek wat met julle praat nie, Holy Spirit praat. So vertrou hom, nie ek is nog nie reg nie. Wat jy sê is, jy guns die Holy Spirit. Laat die Spirit die werk doen. To be equipped. Ek moet 'n bietjie spoed aansit. Lukas 13 en Lukas 14. There is a great cost. En baie van julle het nog nie die koste bereken. Ek kan nie hierdie huis gebou het sonder om koste te bereken. Ek het 2 jaar lang die koste bereken. Argitek sê vir my, jy moet nou jou bourekenaar kry. Hy gaan jou klomp geld kos, maar betaal maar die skoolgeld. Ek sê nie, ek gaan dit nie betaal nie, ek gaan dit self bereken. So ek het elke steen opgemeet, elke teel opgemeet, elke lig opgemeet, elke ding uitgeskryf in Excel, want daai tyd het ek analises gedoen. Tot op bedag sê die Here vir my, it's not about your analysis. It's me doing it. Jy moet die koste bereken. Daar is 'n great cost, en hoor wat sê Lukas 13:24, very soon het die Here vir my gesê hierdie jaar, very, very soon you will hear my voice calling the dead in Christ to resurrection. And that day there will be a weeping and the gnashing of teeth. When I announce my daughters and sons. Want die wat nie daughters and sons is nie, will be a weeping and the gnashing of teeth. Jy het 'n prys om te betaal. Ons het vanoggend daaroor gepraat. Jy moet die koste bereken, want as jy nie die koste bereken nie, gaan jy die fondasie lê. Sê vers 29, jy gaan die fondasie lê en jy gaan nie die huis klaar kry en die mense gaan vir jou lag jou huis staan daar. Wie van julle was al in Egipte? Ons ry daar in Egipte. Al die huise is halfpad gebou. Hulle bly, maar hulle is nooit klaar gebou nie, want dan hoef hulle nie die grondbelasting te betaal. So hulle blou net, hy bou net, als is so, is nie klaar, is nie dak en is nie vensters nie, maar allemaal bly en allemaal bang. Is chaos daar. Lay down the foundation, as jy nie die koste bereken het van jou huis om te bou nie, baie van julle het nog nie die koste bereken nie. Wat bedoel ek as ek dit sê? When you make it unto salvation and you choose the road of purification, there will be conflict. As 'n man of 'n vrou tot bekering kom, gaan altyd konflik wees. Iemand, ek weet nie of jy hier is nie, maar ek kan nie onthou nie. Nee, sy is nie hier nie. My man vra vir my, hoekom wil jy nie meer saam met my bier drink nie? Hoekom wil jy meer saam met my sigaretjie rook nie? Konflik, dis die prys. So jy twee goed, jy gaan of terugval, of jy gaan die hele tyd in die konflik lewe. Dis 'n prys, dis 'n koste wat ek en jy moet betaal. Ek hou van Exodus 25, die Here sê, I will communion with you on the mercy seat. Party van julle bel en sê, ek bid, maar ek hoor niks nie. You are not on the mercy seat. Wat die Here vir my sê. I communion with you on the mercy seat. Baie van julle wil communion out of own works. Ja, maar ek doen. Die Here communikeer nie daar nie. Hy communikeer op die mercy seat. Op die mercy seat, waar die bloed van die lam besprinkel is, kyk die Vader na jou toe, Inge. Hy kyk en hy sien vir Inge en hy sê, Inge, ek kyk na jou. Before the fall in the garden of Eden. Weet jy hoe mooi woorde is dit? Die Here kyk na elkeen van julle en hy sien jou, soos jy gemaak is voor die val. Dit is net op die mercy seat. Through the blood of the lamb. Nie op 'n ander plek nie. Enige ander plek. Wat het gebeur when you remove the mercy seat, Belinda? Sê gou vir die mense. Sê gou vir die mense. Jy het vir my gesê, when you remove the mercy seat, what will happen? Dan kyk God na ons, na die wet. En
kan nie die wet hou nie, so dan moet hy my verbied hou. Dit is om ons die bloed van die verkeerig. En die ander ding is ook, wat ek verlede week ontdek het, is dat die Heilige Geest kan nie met ons werk sonder die bloed van die verkeerig. So dat ek nie onder die bloed van die verkeerig het, en het werkelijk aanvaard, kan die Heilige Geest nie met my te doen kan nie. When you remove the mercy seat, you will stare death in the face. Toe die ark gesteel is, toe haal hulle die mercy seat af om te kyk. Hoeveel is dood, Martin? Ja, omtrent so iets. Baie Filistyne is dood. When you remove the mercy seat, you stare death in the face. Ek wil net gauw vir hierna toe bring, want gister was die tiende. Net in kort, oor haar pa, as julle nie weet nie, kan ek maar sê, het 'n doktersgraad in sielkunde. Ek was al in een van sy sessies. Hy is super skerp, maar hy glo dat healing belongs to the medical profession. Hoor julle wat ek sê? So toes hy in 'n coma vir 83 dae. En so bid ons heeltyd vir hom, en so doen ons warfare. Ok. Sê gauw. En, hy beleef. Hy, het, terwyl hy in die ICU is, het hierdie groepie wat so by mekaar kom, wat ek net wil sê dankie voor. Julle is allemaal awesome. Het is so lekker om in 'n groep te wees, wat die Here hoor, en boeties en sissies te hê. En ons het net bly steer, het vir ons gesê, dis nie 'n siekte tot die dood nie. So my geloof is versterk, want ek het, as Elizar vir my sê, trek die doodsgees af van hom daar in die ICU. In die eerste plek voel jy baie simpel, want hier staan jy voor 'n oom in die ICU en jy doen dit en jy hou nagmaal. En ja, so hulle dink, maar ons is bietjie koekoes, maar dis fyn. En hy het gister uit die hospitaal uitgestap. Sonder 'n reisstoel. En hy het ook in die tyd wat hy daar is vir ons gesê, die Here is besig om vir hom te wys dat al hierdie medisyne en al hierdie pype en hierdie goed hou God se genesing weg. So ons staan nog steeds vir oupa Johan se volkome vrylating uit die gevangenis. Amen.